Handelinge 20 vers 28 sê: Pas julleself op en die hele kudde oor wie die Heilige Gees julle as ouderlinge aangestel het. Julle moet as herders die kerk van God versorg, die kerk wat hy vir hom verkry het deurdat sy eie seun gesterf het. My tema vanoggend hier uit Handelinge 20 uit is sy kerk. Paulus is besig om hier met die leiers van die kerk in Efese te gesels vir 'n laaste keer. Hy vermaan hulle om getrou en om mooi met hierdie kerk te werk waarin God hulle aangestel het as herders. En dan sê Paulus 'n baie baie belangrike ding wat ons nooit moet vergeet nie, of jy nou in die kerk is, in die bediening is, as jy aan Christus behoort, is jy deel van die kerk. En Paulus sê hierso dat die kerk is wat God vir homself verkry het deur die dood van Jesus. Ons moet altyd onthou dat die kerk die hoofrede was waarvoor Jesus kom sterf het. Dit was die beloning wat God verkry het deur die bloed van sy seun. Hy het die kerk gekry. Dit is 'n enorme prys wat God betaal het om die kerk te verkry. En daarom moet ek altyd die waarde van die kerk onthou en so ook dan hoe ek met die kerk werk, want die kerk is God se. Is nie 'n menslike organisasie nie, dis nie uitgedink deur 'n mens nie. Die kerk, die liggaam, die bruid het God verkry deur die bloed van sy seun. Ek kan nie met die kerk werk soos ek wil nie. Die kerk behoort aan God. En ek moet baie mooi en versigtig werk met God se kerk. Die rol wat ek speel is belangrik. Die posisie, die funksie, die wat ek vervul tot opbouing van die kerk is baie belangrik. En met kerk bedoel ek natuurlik nie 'n gebou, maar mense, die geloofsgemeenskap om my. Of dit nou groot is of klein is. En wat ek doen, doen ek vir God en nie vir 'n mens nie. Kom ons bid saam. Dankie Jesus dat ek deel van u kerk kan wees. Dankie dat u my ook vertrou om u kerk te bedien en te stig. Mag ek altyd onthou waaroor dit gaan. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Die Here seën jou.